Katinka! Weet jy dalk of ons ergens wurms het? Wurms? Dink jy ons hou dit in die yskas aan langs die melk? Seker nie. Waarvoor soek jy in elk geval wurms? Man, dit is so'n mooi dag. Ek het gedink ek gaan bietjie vis vang. Miskien moet jy jou rugbykouse gebruik as aas. Jy gaan beslis iets vang of lok. Jy dink jy is so snaaks. Maar jy sal sien, ek gaan die grootste vis vang en jy gaan lekker simpel voel. En het jy toe die grootste vis gevang? Ja, ek dink nie. Wat? Ja, ek het 'n baie groot vis gevang. Regtig? Ja, ek dink dit was 'n bass. Ek het 'n bass gevang. Maar hierdie was 'n rekord groote bas. Hy was 1.2 meter lank. Wat? Ja, en dis nie al nie, Katinks. Ek het tot 'n haai uitgetrek. Ag nee, wag 'n bietjie. Mens kry nie haaie in 'n dam nie. Maar hierdie was 'n varswater haai. Ah. Nee, maar wys my nou waar is hierdie haai? Ek het hom teruggegooi, Katinks. By hierdie dam is dit catch and release. Net catch and release. Nee, man. Wys vir my jou visstok. Nee. Kobus, ek gaan vir papa roep. En dan kan jy vir hom wys wat jy gevang het. Nee, wag. Ok, sis. Hier is my stok, Katinks. Ek het geweet jy gaan vir my lag. Kobus, dis nie 'n rede om so te jok nie. Jy weet wat mamma en pappa so gesê het. Maar, Katinks, dit is nou nie so erg dat ons nou hiervan 'n ding moet maak nie. Ach, ons het dan net laas week geleer van jok. Kan jy onthou? Was dit iets wat in die Bybel gestaan het? Wel, terwyl ons nou nie moet jok nie, ek verstaan nie lekker wat dit beteken nie. Dink net aan as jy heeldag in die modder gespeel het en mamma roep jou en sy sê jy moet kom pad. Ja. En daarna lekker skoon, nee? Ja, lekker skoon. Nou, as jy klaar gebad het, klim jy weer in dieselfde vuile modderige klere. Nee, dit sal mos nou simpel wees. So jok is soos vuil klere en ek verstaan. Ek is jammer, Katinka, dat ek vir jou gejok het. Dis okay, Kobus. Ek vergewe jou. En ek is ook jammer dat ek vir jou gelag het. Kom ons gaan wys op pappa wat jy gevang het. Dis eintlik baie indrukwekkend. As jy dink jy het die vis gevang in 'n waterfontein.